Dit is 'n baie lekker kuiertjie gewees daar op Appington. Kom ons kyk nou wat ons vlogger Bouncy sê. Ek val nou 'n lekker boodskap stuur, sê gaan nou sien. Dit roer my siel. Du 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 du. Hallo? Met wie praat ek nou? Nee, dat is die regte mens wat ek soek. Ek soek al die hele dag vir jou. Kyk hierso. Sê of my wanneer gaan jy nou die geldjie vir my stuur? Nie sit by my geldjie een kant, ja. Jy het mos by my geleen. Ja. Nie dis reg, ja. So, hou maar my geldjie, nee. Okay, baie dankie. Okay, mooi bly, bye-bye. Okay, nee, ek verstaan. Maar jy weet mos, mense leen en dan is dit mos zwaar om terug te betaal en dan sê dit mos eerste kwaad. Ja, maar myne. Okay, bye-bye. Hallo alle mense, Bouncy hier so, want wie sê so? Bouncy sê so, kyk hier so. In 2019 moet ons leer om die mense se geld terug te betaal. Jy kry mos van die mense wat leen, né? En as hulle die mense moet terugbetaal, dan hang hulle gesigte. Dan is hulle kwaad. Nee. Leer die maniere af. In 2019, a promise is a promise. Jy was verlieg gewees, betaal die mense terug so asseblief. In 2019, betaal terug wat jy leen, maak reg van a promise is a promise. En wie sê so? Bouncy sê so. Mooi bly. Bye bye.